Goedemorgen, baie welkom bij jullie bijzondere geleentheid en unieke wijze waarop ons vandaag die kruisgebeur en ook die nagmaal herdenk. Ons vertrouw die broodjie en die druivensappie of iets dergelijks gereed vir wanneer ons hierna ook die symbolische liefdesmaal saam gaan gebruik. Maar voordat daarby kom, kom ons bedenk eerst saam. Vader, baie dankie dat ons ons harte voor die kan kom stilmaak in hierdie oomblik en dat ons ons focus weg van al die dinge kan skuif. Dit wat u vir ons aan die kruis gedoen het. En dankie dat u vir ons nie woord sê. Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie ook saam met hom ons alles genadiglik skenk nie. Ons eer u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing vind u vanmôre in 1 Korintiërs 5 vers 6 tot 8. Julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees, soos jy inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, namelijk Christus. Laat ons dan feest vier, nie met die ou suurdeeg, of met die suurdeeg van ondeeg en boosheid nie, maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid. Paulus maak in hierdie gedeelte melding van twee van die drie elemente wat betrokken was by elke pasga in die Ou Testament, bevestig dan hiermee dat het steeds vandag relevant is, na die kruisgebeur en ook nou in Christus, wat het een nieuwe betekenis gekry het. Hier die eerste van die jaarlikse feeste, wat oor die jaar versprei was, het bestaan in die pasgaan, die feest van ongesierde brode en die feest van eerstelingsgerf. En tydens hier die eerste van die drie hooffeeste, moes een lammetjie geslag word, binne gesinsverband wat, dan sou dien as hulle verteenwoordiger of plaasvervanger, teen die komende oordeel. Dit sou hulle herinner aan die nag in Egypte by die laaste van die 10 pla, waar die dood en oordeel van God hulle sou oorslaan. En dit is ook wat die Hebreeuse woord Pesag beteken, namelijk om oor te slaan. Mits hulle natuurlik 'n lammetjie volgens voorskrif geslag het en sy bloed aan die deurkosyne aangewend het. Die doodsengel sou hulle dan oorslaan en hulle sou bly leef. Hulle geloof in die bloed van daardie onskuldige lammetjie, sou hulle redding wees. So ons het hier eerstens te doen met 'n paaslam, en Paulus verwys nou direk na Christus, ons paaslam, wat ook vir ons geslag is, sodat ons nie in Gods regverdige oordeel sou kom nie. Johannes 5 vers 24 sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe, en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Dit is ook voorwaardelik, mits ons geestelike huis, ons elkeen se lewe, ons harte, gereinig en gewas is deur die bloed van Christus. In ander woorde, die vraag is, het ons hom aangeneem as verlosser? Vertrou ons hom alleen as die een, wat as ons plaasvervanger in ons plek, die doodstraf vir sonde gedra het? Soos Jesaja dit op baie tyd het profeteer in hoofstuk 53, daarvan vers 5 af, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons allemaal het gedwaal soos skaap, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was, en hy het sy mond nie oopgemaak nie. Soos 'n lam wat na die slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. En juist hierom kan ons met sekerheid weet, soos Efesiërs 1 vers 7 dit ook duidelik stel, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade. Dan ook in hoofstuk 2 vers 8 en 9, daar lees ons, uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit net julleself nie, dis die gawe van God. Lewe, vergifnis, sy onbeskryflike geskenk aan jou en my, wat ons alleen in geloof kan ontvang. Na die tweede plek, verwys Paulus ook hierna suurdeeg en ongesuurde brode. Die feest van ongesuurde brode is dan ook in hierdie paar dae van Paasfees gevier. Suurdeeg is altyd in die Bybel simbolies van sonde. Die opdrag is dus in 1 Korintiërs 5 vers 7, suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees, soos jy inderdaad ongesuurd is. Ons moet as nuwe deeg en as spreekwoordelik ongesuurde broodjies, nuwe skepsels, wat vergifnis van sonde en verlossing ontvang het, so leef dat die suurdeeg van sonde nie ons nuwe lewe bederf nie.
want selfs het 'n bietjie suur deeg, maak die Here deeg sê. Sonde kan daarom nie in ons lewens of in die midde van 'n gemeente maar net verdra en toegelaat word nie. Dis ook in 'n totale teenstrydigheid om net te bely dat Christus vir my sonde gesterf het en te roem op Christus se vergifnis en verlossing en dan steeds in sonde onveranderd te wil lewe. Ons moet breek met die verkeerde. Ons moet gereinig en heilig lewe voor die Here. Paulus gebruik dan ook graag die uitdrukking lê dan af die ou mens, lê af die ou dinge, breek met dit. Die sonde wat jou so maklik omring. Alles terme wat hy gebruik wat hy op 'n voortdurende bekering in hierdie proses van heiligmaking. Jesus is nie net ons paslam nie. Hy is nie net gestraf vir ons sonde nie, maar hy is ook die ware brood, die ongesuurde brood, die sondeloos volmaakte brood. Jesus sterf dus nie net vir ons sonde, om die oordeel van ons af te weer nie. Hy gee homself as ons lewensbrood. En dit is Christus nie net vir ons nie, maar Christus in ons, sodat ons deur hom en uit hom vir hom tot sy eer kan leef. En dan die derde plek, elders in die seënbriewe van Paulus, verwys hy ook na die derde deel van hierdie feestyd, namelijk die feest van die eerstelingsgerf. Die eerste gerwe van die graanoes is op hierdie dag afgehaal en na die priester gebring as 'n offer met die verwagting en vaste hoop, daar sal 'n oes wees. Hier kom dit in. Nou lees ons in 1 Korintiërs 15 vers 20, maar nou, Christus is opgewek uit die dode, hy het eersteling geword van die wat ontslaap het. En met die opstanding sal alles in sy eie orde gebeur, as eersteling Christus en daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Die derde fees was dus 'n profetiese verwysing na Jesus' opstanding uit die dood. Jesus het soos die koringkorrel in die grond geval, gesterwe, maar het weer opgestaan en hy leef. En een ek, en elkeen wat glo en bely dat ons saam met hom gekruisig is, saam met hom begrawe is, saam met hom opgewek is, is deel van hierdie oes van siele. Ons is die koringkorrels, het hierdie een aar, namelijk Christus. En ons het ons nuwe lewe aan hom te danke. Ons staan dus met hom in 'n nuwe lewe. Hy staan in ons op, en so sal ons ook eendag deel wees van die finale opstanding, die finale oes, waar ons in sy ewige heerlikheid ingaan gaan. Drie vername dae, Pasga, ongesuurde brode en die eerstelingsgerf, al drie volmaak vervul in Christus, met het doel natuurlik, dat het ons ook in 'n nuwe lewe sal inlei. Die groot vraag wat ons onsself moet afvra is, het u daar die onwrikbare sekerheid, dat u hom aangeneem het, weet u, dat hy nie net u paaslam is, wat vir u geslag is nie, maar die hom ken, as u plaasvervanger, die wat in u lewe, lewe u, 'n lewe waar die suurdeeg van sonde, gedurig uitgesuiwer word, leef u die opstandingslewe, as nuwe skepsel in Christus. 2 Korintiërs 5 vers 17 is baie duidelik, daarom as iemand in Christus is, sy nuwe skepsel, die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Kan u werklik vanmôre sê, die paasgebeure het my nuut gemaak? As u nie weet van so 'n oomblik nie, dan vraag ek u om saam my te buig, en dat u kan erken voor die Here, Here, ek het nodig om nie te begin. Ek begeer sodat die ou dinge, die ou lewe sal verby wees, sodat ek nuut saam met u kan begin. Dis u geleentheid vir môre. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie, dat u aan die kruis gesterf het, sodat ons kan lewe. Dat u ons paaslam is, sodat ons nie in die oordeel van God sou kom nie. Dankie dat u ons plaasvervanger is, en dat u as die regverdige vir ons die onregverdige is, gelei het, om ons tot God te bring. Dankie dat u ons daaglikse brood is, die wat vir ons lewe gee, en dankie dat ons kan weet, ons sal eendag ook saam met u opstaan, maar intussentyd, Here, kan ons in u en deur u
en tot u leven, omdat u in ons is. En as dit nie die geval is nie, Here, dank je dat u trek met die liefde, dank je dat u trek met die goede tierenheid. En dank je Here dat ons elkeen wat hierdie begeerte vermoor het, ook so dat u kan brengen in Jezus' naam. Amen. Ons gaan gereed maak vir die nagmaal en ons nooi om saam met ons dit te kom geniet. As jy vir ons net so 'n oomblikie gee om gereed te maak, dan sluit ons nou weer by u aan. Baie dankie. Môre julle. Hallo. Môre almal. Baie welkom by die tafel van die Here. Dalk is dit vreemd vir baie van u, maar alles bly egter maar dieselfde. Want dis dieselfde tekens wat ons gaan gebruik, dis dieselfde gesindheid waarmee ons dit gaan vier, dis dieselfde benadering van aanbidding, dieselfde heilige oomblikke wat ons saam wil geniet. Ons herdenk Jesus se plaasvervangende dood, maar soos altyd vier ons ook hiermee saam die lewe, die gekruisigde lewe, die opstandingslewe, die ewige lewe in Christus Jesus. En dit is die elkeen se vrye keuse hoe u die nagmaal gaan bedien by die huis en gaan gebruik. Ek gee net vir u leiding wat u kan volg as u wil. Maar kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons op hierdie wyse ook so in ons elkeen se eie huis hierdie besondere geleentheid kan vier. En Vader, ek bid dat ons deur hierdie tekens wat u vir ons gegee het ook versterk sal word, want dit is tekens wat ons herinner nie net om wat u vir ons gedoen het nie, maar dat u ook met ons is al die dae van ons lewe en ons versterk in moeilike en onstuimige tye waarin ons ons tans bevind. En ons sê vir u dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Amen. Paulus skryf in die 11de hoofstuk van die boek Korintiërs oor hierdie saak. En hy skryf aan 'n gemeente wat eintlik baie onverskillig was en baie onkundig was in betrekking tot hierdie liefdesmaal. En hulle het dit baie uitgebuit en totaal verkeerd benader. En dan skryf hy vir hulle daarop 'n stadium en sê, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het en na daar gedankes het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy die beker geneem na die ete met hierdie woorde, hierdie is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as hy daardie drink tot my gedagtenis, want so dikwels as hy hierdie beker drink, verkondig hy die dood van die Here totdat hy kom. Goed, tot hy weer kom. Kom ons sê vir die Here dankie vir hierdie geleentheid. Dierbare Here, baie dankie dat ons op hierdie kort, maar toch kragtige en besondere wyse vir u kan dankie sê vir dit wat u vir ons doen en gedoen het en nog steeds vorentoe gaan kom doen. Dankie Here dat u met ons is. Dankie dat u in hierdie tekens u self kom verheerlik en dat u vir ons herinner dat u ons paaslam is, dat u die brood van die lewe is en dat u die opstanding en die lewe is. En al die lof en al die eer kom u toe in Jesus se naam. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen wees en bly totdat Jesus weer kom en tot ons mekaar weer eendag sien. Hoop is gouer as later. Amen. Amen.